Vergewe en vergeet. Hebreërs 10 verse 17 en 18 sê: Aan hulle sondes en aan hulle wettelose dade sal ek glad nie meer dink nie. Waar daar vergifnis hiervoor is, word 'n offer vir sondes nie meer gebring nie. Die Ou Testament beskryf God se vergifnis in mooi beelde. Hy vee ons sonde uit. Hy soek dit in sy boek, maar vind dit nie. Hy gooi dit in die diepste see. Hy verwyder dit so ver as die ooste van die weste. Hy dink nooit weer daaraan nie. Hy vergewe en vergeet ons sonde. Ja, ons weet dat God nie regtig kan vergeet nie, maar hy noem ons sonde nooit ooit weer nie. Ek en jy kan ook op die wyse vergewe en vergeet. Trouwens, die bogenoemde is 'n goeie definisie van wat vergifnis is. As ons vergewe, noem ons die oortreding nie weer nie, nie teenoor die oortreder nie, nie teenoor ander nie, uiteindelik ook nie teenoor onsself nie. Weet jy wat? As jy lank genoeg nie aan iets dink nie, vergeet jy dit in 'n sin, nie waar nie? Dan is jy daarvan vry. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat my sonde by U vergewe is, uitgevee, volkome verwyder. U dink nie weer daaraan nie en U noem dit nie weer nie. Help my om as ek vergewe, ander se oortredings teenoor my nie weer te noem nie en nie langer daaraan te dink nie. Amen. Die Here seën jou.